Graad 3, ons gaan hier die week hersiening doen. Ons hersien die spelwoorde met die oe, ou, i en ue klankies. En dan hersien ons ook die sigwoorde van week 11 tot 14. Maandag gaan ons net die spelwoorde doen, dinsdag die sigwoorde, woensdag en donderdag kan julle leer, zodat ons vrijdag kan toets skryf. Kom ons hersien die oe-woorde. Julle sal sien dat die groen woordjies is naamwoorde. Die twee blauw woorde is werkwoorde. Van die naamwoorde het ons een meervoud gemaakt. Daarom is daar een e bijgevoeg. Kom ons klank die woorde. B, u, k, e. Sk, u, n, e. K, u, k, e. St, u, l, e. F, u, t, e. R, u, p. F, u, r. Hier kyk ons nou na die ou woorde. Die groen woordjies is ons naamwoorde, daarom kan ons meervoude van dit maak. Goud, se meervoud sal wees min goud of baie goud. Die blou woordjies is ons beskrywende woorde. Kom ons klank ons ou woorde. K, ou, d, koud. F, r, ou, ens, vrouwens. M, ou, e, mouwe. H, ou, t, e, houte. G, ou, d, goud. St, ou, t, stout. F, ou, t, e, foute. Kom ons hersien die i-woorde. Klank saam met juffrou. M, i, r, e, mire. D, i, r, e, dire. T, i, r, e, tire. Sk, i, t, skiet. W, i, l, e, wile. S, i, k, siek. L, i, f, lief. Kom ons hersien die ue-woorde. Julle sal sien dat ons in die meervoud gewoonlik 'n e of 'n s agteraan sit om die meervoud te vorm. Kom ons klank en sê die ue-woorde. N, u, s, e, neuse. S, u, n, s, seuns. R, u, s, e, reuse. D, u, r, e, deure. K, l, u, r, e, kleure. G, u, t, e, geute. N, u, t, e, neute. Kom ons ondersoek bietjie die skryf van sinne. Ons weet allemaal dat elke sin moet 'n werkwoord in hê. Beskrywende woorde maak jou sinne baie kreatief en dan klink jou werk sommer spoggerig. Kom ons kyk bietjie hoe skryf ons sinne in die teenswoordige tyd. Die eerste sin sê, mama voer die baba pap. Kom ons kyk nou hoe kan ons hierdie sin mooier maak deur beskrywende woorde by te voeg. Ons kan 'n beskrywende woord vir baba gee, dan sê ons mama voer die soet baba pap. Ons kan ook vir voer 'n beskrywende woord gee. Voer is die werkwoord. As ons vir voer 'n werkwoord wil gee, dan kan ons sê mama voer gou die soet baba pap. Hoe is die baba? Die baba is soet. Hoe voer mama die baba? Gou. Gou en soet
is ons twee beskrywende woorde wat ons sin baie kreatief maak. Kry 'n witbordjie gereed vir hierdie aktiwiteit. Jy gaan nou sinne skryf in die teenswoordige tyd. That's the present time met die spelwoorde. Die spelwoorde wat jy gaan gebruik is die woorde wat jy op die prentjie kan sien. Ons sien bo 'n seun met die ee klankie. Dan sien ons koek met die oe klankie. Dan sien ons 'n vrou met die ou klankie en dan sien ons diere met die ee klankie. Juffrou het die sinne vir jou begin. Jy moet dit net voltooi. Onthou van die beskrywende woorde in die oefal gebruik te maak. Dit maak jou sinne baie kreatief. Kom ons lees gou die beskrywende woorde. Soet, lekker, pragtige, mooi, groot, slim. Jy kan van hierdie beskrywende woorde gebruik maak of jou eie gebruik. Klank saam met juffrou die spelwoorde. Spelwoorde 11. Die oekklankie. B-oek, boek. Sk-oen, skoen. K-oek, koek. S-oel, stoel. F-oet, voet. W-oen, s-dag, woensdag. S-oen, soen. R-oep, roep, b-oer, boer, f-oer, voer. Spelwoorde 12, die ou klankie. K-oud, koud, ou, ou, f-r-ou, vrou, m-ou, mou, h-oud, hout, g-oud, goud, st-oud, stout, fout, fout, blou, blou, rou, rou. Maak nou seker dat jy betekenis van elke woordjie ken voordat jy na die volgende skyfie toe gaan. Kry 'n witbordjie gereed. Juffrou gaan nou vir jou die woordjies vra. Skryf die getalle 1 tot 10 twee keer op jou witbordjie of op 'n papier neer. Juffrou gaan die Engelse woord sê, dan skryf jy die Afrikaanse woord. Boek. Shoe. Kyk. Chair, foot, Wednesday, kiss. Farmer, feed, nou die ou woorde, cold, old, women, sleeve, wood, gold, naughty,
fault, blue, row. Jy kan nou teruggaan na die vorige skyfie om jou werk na te sien. Kom ons oefen spelwoorde 13 en 14. Ons begin met die I woorde, klank saam met juffrou. M, I, R, mier. D, I, R, dier. Dr, I, drie. F, I, R, vier. T, I, R, tier. Sk, I, T, skiet. W, I, L, wiel. S, I, K, siek. W, I, wie. L, I, F, lief. Kom ons klank die E woorde. N, U, S, neus. S, U, N, seun. R, U, S, reus. D, E, R, deur. H, E, P, jup. K, E, R, kleur. J, E, K, juk. G, E, T, geet. L, E, S, E, leuse. N, E, T, neet. Stop nou eerst die skyfie en dan kyk jy mooi wat die betekenis van elke woord is, voordat jy na die volgende skyfie aanbeweeg. Kry jou witbordjie of papier gereed. Skryf die nommers 1 tot 10 twee keer neer. Juffrou gaan vir jou die Engelse woord lees en dan skryf jy die Afrikaanse woord. Ant. Animal. Three. Four. Tiger. Shoot. Wheel. Sick. Ooh. Love. Die E-woorde. Nose. Boy. Giant. Door. Hip. Color. Itching. Gutter. Motto. Nut. Jy kan nou teruggaan na skyfie 11 toe om jou werk na te sien. Lees sigwoorde 11 en 12 saam met juffrou. Mis, dit,
spring, hou, klein, kyk, maak, my, uit, speel, mooi. Sigwoorde 12. Lewe, mag, myne, nee, oud, op, een, neersit, gesien, gesê, syne. Stop die skyfie en dan kyk jy of jy weet wat elke Afrikaanse woord beteken. Kry jou witbordjie of papier gereed. Skryf die nommers 1 tot 11 twee keer neer. Juffrou gaan vir jou die Engelse sigwoord lees en dan gaan jy die Afrikaanse betekenis skryf. Sigwoorde 11. Mis. Eat. Jump. Like. Small. Look. Make. My. Out. Play. Pretty. Sigwoorde 12. Live. May. Mine. No. Old. On. One. Put. Saw. Said. His. Jy mag nou teruggaan na die vorige skyfie en jou werk nasien. Lees sigwoorde 13 en 14 saam met juffrou. Sigwoorde 13. Baie, nuut, nie, van, oop, asseblief, of, ons, trek, lees, begin. Sigwoorde 14. Moet, nou, as, eendag, net, rond, slaap, klein, vat, vertel, dankie sê. Jy kan nou eers hierso die video stop en dan leer jy die betekenis van die woorde wat jy nog van onseker is. Daarna gaan ons na die volgende skyfie gaan om te kyk of jy dit ken. Het jy jou witbordjie of papier gereed? Nommer gou twee keer van 1 tot 11. Ek lees vir jou sigwoorde 13 en 14 se Engelse woorde. Jy skryf die Afrikaanse woord. Sigwoorde 13. Many. New. Not. Off. Open. Please.
oor, ouwe, poel, reed, start. Sigwoorde 14. Must. Now. If. Once. Only. Round. Sleep. Small. Take. Tell. Thank. Jy kan nou teruggaan na skyfie 15 toe om jou werk na te sien. Onthou om al jou spelwoorde en sigwoorde se spelling en betekenis te leer vir jou toets wat jy Vrydag skryf.